Welkom by ons bespreking oor projekbeplanning, met die fokus op situasies wat kan lei tot vroeë projekbeëindiging. Begrip van hierdie faktore is noodsaaklik vir die bestuur van risiko's en die neem van ingeligte besluite oor of 'n projek voortgesit of beëindig moet word. Vroeë projekbeëindiging kan plaasvind as gevolg van begrotingsoorskriding, waar finansiële hulpbronne oorskry word, of groot skedulevertragings wat nie verminder kan word nie. Hierdie oorskrydings kan 'n projek se lewensvatbaarheid en sukses ernstig beïnvloed. Onbeheerde omvangskruiping behels voortdurende veranderinge in projekomvang sonder behoorlike aanpassings. Dit kan lei tot die verlies van projekdoelwitte, wat die oorspronklike doelwitte of lewerbare items fundamenteel verander en moontlik vroeë beëindiging veroorsaak. Belanghebbendes kwessies, soos onttrekking van kritieke ondersteuning of botsende belange kan projekvordering belemmer. Hierdie uitdagings kan vroeë beëindiging noodsaak indien dit nie moontlik is nie effektief opgelos. Die beskikbaarheid van hulpbronne is van kritieke belang vir die sukses van 'n projek. Kritieke tekorte of die verlies van sleutelspanlede kan die voltooiing van die projek in gevaar stel, wat lei tot potensiële vroeë beëindiging indien nie dadelik aangespreek nie. Onvoorsiene risiko's of regulatoriese veranderinge kan die haalbaarheid van projek aansienlik beïnvloed. Hierdie risikogebeurtenisse kan 'n projek onlewensvatbaar maak, wat vroeë beëindiging noodsaak om verdere verliese te voorkom. Deurlopende versuim om aan gehaltestandaarde te voldoen of 'n negatiewe opbrengs op belegging kan dui op swak projekprestasie. Hierdie probleme kan lei tot vroeë beëindiging indien dit nie doeltreffend reggestel kan word nie. Ten slotte kan vroeë projekbeëindiging die gevolg wees van verskeie faktore soos begrotingsoorskridings en 'n gebrek aan ondersteuning van belanghebbendes. Deur hierdie situasies te erken, kan tydige besluite geneem word om probleme aan te spreek of die projek te beëindig om verdere verliese te vermy.